Hallo vriende, dankie dat ek weer met jou kan kom gesels en dat ons weer een bietjie kan sit rondom God se woord en kan hoor wat hy vandag vir ons wil sê. Ek wil begin weer eens soos laas week met 'n vraag. En die vraag wat ek wil vra aan jou is: wat maak jou gelukkig? Nou as 'n mens dink aan geluk, dan dink 'n mens aan 'n paar faktore wat jy in jou lewe wil hê, wat jou gelukkig kan maak, soos om genoeg te hê. Maar genoeg is nie altyd genoeg nie. Hulle het eendag vir 'n ryk man gevra: sê gou vir my, wanneer is genoeg genoeg vir jou? Toe sê hy, as ek net nog 'n bietjie meer sal hê, sal hy genoeg hê. Maar dan dink 'n mens verder aan geluk, dan dink 'n mens aan prestasies wat jy wil graag behaal in jou lewe, of titels wat jy wil graag hê, of dat jy net 'n werk wil hê in hierdie tyd, of selfs dat jy goeie vriende, familie sal hê, of wat baie belangrik is ook, is gesondheid, dat jy net gesond sal wees. Is alles goed wat 'n mens gelukkig maak, en dit is reg so. Maar ware geluk draai nie rondom dit nie. Dit is tydelik van aard. En het jy al agtergekom dat baie van ons gebede is dit juist die temas wat ons bid. Maar voordat ek met jou wil gesels oor wat is goed wat ons moet na kyk wat vir ons regtig gelukkig kan maak, wil ek net een ding uit die weg uitruim. En dit is, die lewe is nie maklik nie. As die mens na die lewe kyk en ek en jy wat dit elke dag beleef die lewe, is dit nie maklik nie. Ons almal het uitdagings in die lewe. Ons het almal goed wat ons moet aanpak om in oorwinning te kom. Maar hoe kan sy moet ons hierdie lewe leef? Hoor wat sê die Bybel rondom die lewe. 2 Korintiërs, dis Paulus wat hier praat, 4:17. Hy sê daarso: ons swaarkry op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en vir altyd vas sal staan. Met ander woorde, wat sê hy hierso? Hy sê daar is swaarkry. Ons sal moeilikheid hê en die lewe sal nie altyd regverdig wees nie. Maar dit is tydelik. Dit is gering, nie omdat hy dink dat swaarkry nie moeilik is nie. Maar hoekom hy sê dit is gering? Hy sê dit is gering in vergelyking met dit wat vir ons wag. En dit wat vir ons wag is die heerlikheid wat ver weg alles oortref wat vir ons aan die einde van ons lewe wag. Daarom moet ons die swaarkry hanteer in ons lewens. En wanneer ons die swaarkry beleef, moet ons altyd in gedagte hou, dis tydelik. Dit sal nie vir ewig aanhou nie. En daarom kan ons weet dat vorentoe en nou in die swaarheid ons gelukkig sal wees. Maar wat is dit wat vir ons ware geluk bring? Romeine 8:28 is 'n teksvers wat ons uit ons kop uit ken en baie keer quoteer in tye van swaarkry. En dit is, hy sê, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Baie van ons het hierdie teksvers gekwoot, juist in tye wat ons het nodig het, en dan werk dinge nog steeds nie uit nie. En dan wonder ons, maar waar is God? Hy sê dan,
Dit werk dan ten goede meer vir hulle wat God lief het. Maar jy sien, die ding wat ons moet leer, wat ons nie altyd geleer het nie, is om altyd tekste nie uit te haal en dit te vat as die waarheid nie. Ons moet, om 'n ding te verstaan, moet ons die hele stuk lees wat die skrywer skryf. Wat jy sien, toe hulle hierdie goed geskryf het, was het nie in tekstverse en in hoofstukke nie, maar in briewe. So dis aan een. Daarom kan ons nie 'n tekstvers vat en dit bepaal is alles nie. Maar hoor wat sê vers 29. En ek lees dit vir jou in 'n ander vertaling uit. Want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net so sy seun te word. Op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees, omring deur baie broers en susters. Met ander woorde, ek en jy moet op 'n plek wees, dat as dat dinge ten goede vir ons meewerk, moet ons Jesus Christus in ons lewens hê. Ons moet hom erken as ons koning. Ons moet hom erken as ons verlosser, die een wat vir ons gesterf het, sodat ons kan word soos hy, soos Jesus. Op 'n ander vertaling sê hy, sodat ons die beeld van Christus kan uitstraal. En dan, vir hulle werk alles ten goede mee, as ons deel is van God se familie. En dis wat hy sê, dat ons op hierdie manier, Christus Jesus, die, sal sien as die oudste broer, omring, dis nou ek en jy, die baie broers en susters. So, om gelukkig te wees, moet ek Christus sien in my lewe. Ek moet hom innooi in my lewe, ek moet hom haar sien, en ek moet leef volgens dit wat hy wil hê. Ek moet leef. Ek moet hom ken, en hy moet my ken. Dan in die tweede punt, wat ek wil vandag noem, waar ons werklik waar geluk sal vind, is 2 Korintiërs 9 vers 8. En dit sê, weer eens Paulus wat hy skryf, hy sê, God kan vir julle baie goeie dinge doen, en gee, so dat julle meer as genoeg sal hê. En dan sal julle altyd genoeg hê van alles wat julle nodig het. Ek dink dis wat ons allemaal wil hê. Ons wil genoeg goeie goed hê van God af. En ons wil altyd genoeg vir onsself hê. Maar dan sê hy verder, maar dan sal julle ook meer as genoeg hê om te gee vir mense wat nie genoeg het nie. Dis 'n ware geluk. Volgens hierdie stuk, kom nie dat ons net goeie goed van God kry nie, maar dat dit wat ons van hom kry, sal uitdeel. Want jy sien, ek en jy moet op 'n plek kom, waar ons moet besef, dat die lewe gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my wense nie. Dit gaan nie oor my opinies nie. Dit gaan nie oor my, dat ek gemaklik sal voel in die lewe en in die kerk, dat almal my sal ontvang, dat ek hierdie wonderlike is nie. Dit gaan oor dat waar ek kom, waar ek is, dit wat ek het, sal gee, sodat ander kan ontvang. So God gee, sodat ek kan gee. En so meer ek gee, glo ek, hoe meer sal God vir ons gee. Maar ons moet besef, dat ons, as ons waarlik gelukkig wil wees, al het jy niks, al voel jy het niks, dit wat jy het, gee, sodat jy waarlik geluk sal ontvang. En juis in hierdie tyd, ek dink is belangrik, dat ons gedurig deur, onsself
En die vraag sal afval, is ek waarlik gelukkig? Is ek gelukkig dat ek dink ek is gelukkig met die tydelike dinge? Of is ek gelukkig met dit wat ek noem? Ek dink daar is nog ander goed wat ook een mens kan byvoeg wat ware geluk be. Maar ek dink is belangrik om te besef dat ek gelukkig sal wees as Christus in my is, deel van my is, dat ek hom herken as my koning, en dat dit wat in my is, wat alles is, ek sal uitdeel. Alle goeie gawes kom van die Here af. En wanneer dit na my toe kan kom, moet ek dit gaan uitdeel, sodat ander mense ook kan ontvang van God af. Ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd waarin ons onsself beleef, jy ware geluk sal vind, nie in die tydelike nie, maar in dit wat ewig is, dit wat jou sal deurdra, deur die sware kry, deur jou challenges, sodat jy altyd gelukkig sal wees. God bless. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons ware geluk in U sal vind. Dat ons werklik waar weet dat geluk nie afhang van dit wat rondom my gebeur en dit wat ek probeer nie, maar ware geluk ewig is, want dit is in Jesus Christus opgevang. En deur hom ek die geluk in die lewe sal beleef en sal ervaar, en dat ek sal gee aan ander wat ek ontvang het. Bid ek, Here, dat ons juis in hierdie deurmekaar tyd gelukkige mense sal wees, omdat ons weet waar ons geluk vind. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.